Se teenwoordigheid kan ervaar. En laat ons beloof ek om God eerste te stel in alles wat ons saam gaan doen. Lief vir jou, my amper vrou. Ek aanvaar jou as 'n gawe van God en ek glo met my hele hart dat God jou vir my gegee het as my bruidegom. Ek het jou baie lief. Ek verklaar dat hierdie ring 'n bewys is van my liefde vir jou. 'n Bewys van my liefde is vir jou. En 'n bewys van geloof. En 'n bewys van geloof. Wat ek nou vrystel in die naam van Jesus Christus. Wat ek nou vrystel in die naam van Jesus Christus. Ek stel in die voor, meneer en mevrou Mustard. Every day and every moment, every breath we take, we choose you. I choose you.
my man. Dankie dat jy met lag jy laat my lewe en laat die lewe geniet en daarvoor is ek verskriklik dankbaar. Dankie net vir so baie dinge wat ons al reeds ervaar het, avonture, en ek sien uit na dit. Hy is regtig 'n man wat baie mense lief het en het omgee vir mense en ja, ons lag lekker saam met klomp vriende en maar ons is ook ernstig soms en ons, ja, ons is lief vir allemaal, lief vir die mense, lief vir die Here. En mag ons lekker kuier vandag. Julle is welkom, geniet dit. Rete my bruid, jy lyk ongelooflik. Ja, dankie. Jy is prachtig. Dankie vir die ondersteuning wat jy in oorvloed bied, wanneer so nodig. Dankie vir jou liefde vir ander mense. Jou mooi sagte hartklop vorm 'n ritme waarmee ek saam met jou wil wandel en God se liefde uitstraal. Dankie vir die motivering. Dankie vir jou glo in my. Dankie vir jou mooi glimlaggies wanneer jy net weet wanneer ek het nodig het. Ek's lief vir jou, my vrou. More than you think I do, and I love you. Now you don't want me to, 'cause I love you more than you think I do, and I love you. Now you don't want me to. Every time I try to fight it, everything just turns out. I fell in love.